kombi is nie net 'n boba spoorsnyer nie, maar ook 'n renosterstroper se grootste nagmerrie. Die Suid-Afrikaanse Natuurbewaringskollege gebruik haar om ander snuffelhonde op te lei. Sy is so 2 jaar in die park. Sy het al so 18 arrestasies agter haar naam. En ja, sy is 'n free running tracker en 'n line tracker. Die veldwagters kom gereeld stropers teë. Een van die veldwagters wat by die college opgelei is, is Sondag gewond tydens 'n skermutseling waarin 'n stroper doodgeskiet is. Die college lei van die land se beste veldwagters op. So 126 wat na jaarlikse sertifikate gekry het, maar in 'n jaar kan ek ook tussenin kan ek die 6 weke veldwagter kursus, die basiese kursus aanbied, dan kan ek so 680 in 'n jaar uitsit in die veld in. Die nuwe rekrute is die volgende generasie wat renosterstropery sal beveg. I've seen that a lot of children that don't have an opportunity to be able to get to know rhinos. So I'm here to fight the epidemic of rhino poaching and I want to be a member of a rhino poaching team. I love animals. So I thought that maybe if I could take the chance to learn to protect the animals because I love the animals. Die nuwe rekrute sal volgende jaar in nasionale parke ontplooi word. Gera Pretoria is 1 nuus in Mpumalanga.